Hierdie boodskap na jou toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jakobus 1 vers 22. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julleself. Vandag se boodskap is getiteld Doen dit net. In ons vers vir vandag herhaal Jakobus die woorde van Jesus wat daar staan in Lukas 6 vers 46. Jesus sê: "Watter sin het dit dat julle my aanspreek met Here, Here en nie doen wat ek sê nie?" Jesus maak dit baie duidelik dat dit geen sin maak om slegs lippediens te bewys nie. Ons moet bereid wees om te doen wat hy ons leer en toe te pas. Hy illustreer dit met 'n gelykenis oor twee bouers wat 'n huis bou. Een was 'n verstandige bouer en die ander was 'n dwaas. In Lukas se weergawe van die gelykenis het die een bouer die grond diep uitgegrawe om die fondament op die rots te lê. Die ander bouer het die maklike manier gekies en sy huis op die sand gebou. Toe het die storms gekom en die twee huise is getref. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaai. Die huis wat op die rots gebou was, het bly staan, maar die storm het die een wat op sand gebou is heeltemal verwoes. Jesus as 'n timmerman het heel waarskynlik 'n goeie kennis van die boubedryf gehad. Hy het geweet dat dit uiters belangrik is vir 'n gebou om 'n stewige fondament te hê. Hy het hierdie kennis natuurlik ook gebruik om vir ons 'n geestelike waarheid te openbaar. Gehoorsaamheid aan dit wat hy ons leer, is die enigste vaste fondament waarop ons ons lewens moet bou. Hy en hy alleen is die bron van ewige saligheid vir almal wat aan hom gehoorsaam is. Elkeen wat hoor wat Jesus leer, is of 'n verstandige bouer of 'n dwaas. Diegene wat nie aan hom gehoorsaam is nie, bou hulle lewens op sand en staar 'n droewige toekoms in die gesig. Jesus, die rots van ons saligheid, is die enigste fondament waarop ons ons lewens moet bou. Diegene wat dit doen, sal die storms kan weerstaan en die ewige lewe is hulle bestemming. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Almagtige God, vervul ons met U Heilige Gees, sodat ons U kan loof en prys in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.